ons lees net weer die skrifgedeelte. Jy ken hom, maar kom ons lees hom net. Die psalm van David. Die Heere is my herder. Ek lei nie gebrek nie. In groen weivelde laat hy my rus. Na water waar daar rusplek is, lei hy my. Hy gee my nuwe lewenskrag. Hy lei my op die regte paaie. Ter wille van sy naam, selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir die gevaar nie, want U is by my. Dit is U staf en U stok wat my gerus stel. U dek vir my 'n tafel voor die oë van die teenstanders. U verfris my kop met olyfolie, my beker loop oor. Net goedheid en getroue liefde sal my volg al die dae van my lewe. Ek sal bly terugkeer na die huis van die Here tot 'n lente van dae. Nou soos ons begin het wat gehoor dat die meeste mense dink dat dit is maar net 'n begrafnis teksvers. En soos ek vir julle gesê het, hulle het gaan kyk en gesien die meeste teksverse wat op grafstene staan is juist Psalm 23. Maar dis nie so 'n psalm nie, ons sal sien. Maar wat ons wel weet, is wat ons leer vanuit David, toe hy hierdie psalm geskryf het, is die lewe is hard. Die lewe kom nie altyd in maklike vorms voor. Nou maak nie saak waar jy jouself bevind nie. Op een of ander manier is daar iets waarmee jy struggle. Of het nou finansiële, of het nou siekte is, en of het nou probleme is, of het nou verhoudings is, daar is iets. So die lewe is nie maklik nie. Maar wat hy wel doen is, hy berei of verniel ons siel. Maar het jy agtergekom, hy skryf hierdie gedeelte, juist die siel. En hy leg klem op beide die geval, dat die lewe ons voorberei ook verniel in hierdie gedeelte. Maar nou moet jy dink, David was, is moeilik om hier poentie te kry. David was gesalf as sy koning, maar hy kyk weg as sy seentjie in die grot vir Saul. En dis waar hy nou in hierdie verlatenheid, hierdie psalms skryf. En dan kom hy tot die ontdekking, en ons het dit gelees nou net, dat juist in hierdie tyd hy innerlike krag ontvang en opstaan as koning. En baie keer sit jy in die omstandighede en jy voel soos 'n seentjie wat moet wegkruip. 'N metafoor gesê. En dan moet jy tot die besef kom wanneer God daar kom. En jy die innerlike krag gee, so dat jy kan opstaan as 'n koning. En dit maak dat God in alles in ons lewens die laaste sê oor ons lewe. Hoor mooi, ek gaan nou iets baie, jy moet hier nie enig ding sê. God het die laaste sê oor ons lewe, maar hy sê nie die laaste oor die ons omstandighede. Want God se hele plan is sielsvernieuwing. Dit gebruik het die omstandighede, die dinge. Ek lees gister 'n storie voor ek gaan slaap van 'n gebedsgroep, is Tannie se lees, wat hierdie gebedsgroep het. En dan kom hulle uit, okay, dink ook Woensdag by mekaar, en dan gesels hulle oor alle ander dinge in die Bybel. En hulle besluit toe, hulle kom toe op die gedeelte af waar God praat oor dat hy 'n silversmid is en dat hy ons so louter, ons is 'n silver. En hulle besluit toe, maar hulle wil 'n bietjie verder oor hierdie gedeelte gaan kyk en dit verstaan. En een dame sê toe my, sy sal 'n bietjie gaan uitvind of haar silversmid is en dan kan hulle 'n bietjie gaan kyk en meer daarso uitvind rondom hierdie saak.
En so kan jy sê toe iemand en die persoon sê toe, maar jy kan maar insit in die hele proces en hulle is toe daar so. En terwijl hulle daar so is, vat hulle een stuk silver en die ou sê, jy moet een ding mooi verstaan. Silver moet in die warmste, in die middel van die vuur gesit word waar dit die warmste is. En wanneer dit dan daar in die warmste gedeelte van die vuur is, kan jy jou oë nie afhaal nie. Want haal jy jou oë af, al draai jy net vir 'n sekonde weg jou oë om iets te doen, kan die silwer beskadig word. En die dame sê toe vir hom, okay, maar hoe weet jy dan nou, wanneer daar silwer dan reg is? Hy sê, want wanneer jy so dan kyk na die silwer, wanneer dit reg is, is wanneer die refleksie van myself in die silwer gesien. God haal nooit sy oor van ons af, wanneer ons een sielverlewing moet plaasvind in ons lewens nie. Maar hy sal jou dan los, totdat hy die refleksie van homself in ons kan sien. So dis, wanneer ons dan in die psalm sien, is juist wanneer dit gaan oor, wanneer ons in 'n donker grot is, wanneer ons daar is, wanneer ons in ons diepste bestaan bewus word van wat rondom ons gebeur, en ons bewus is dat ons in 'n donker probleem is, kom hier die psalm en hy sê, juist in dit, verander dit, wanneer God ons siel verkoop in groen weivelde en waters waar strome is, waar hy beke oorloop, want God hou sy oor op ons en hy haal sy oor nie van ons af nie. Maar Jesus kom en hy wys vir ons dat ons siel baie meer waardevol is as dit waarna jy dagliks na kyk. Hy sê daarso in Matteus 16:25-26, wat sal die mens nie as 'n losprys vir sy siel gee? Met ander woorde, wat hy hier sê, is moenie toelaat dat jou siel verkoop word aan goedkoop goed wat dit gaan steel en vernietig nie. Bewaar dit met alles, en as jy dit bewaar en die fokus van die buitenkant na binnenkant toe geplaas gaan vind, sal jy begin besef dat wanneer jy in 'n situasie is soos in 'n grot soos Dawid, God jou daar sal uithaal, maar hy daai ding sal gebruik sodat die koning in jou kan opstaan en die seentjie nie meer die oorhand in jou lewe het. Maar eers dan, wanneer jou omstandighede, of het nou siekte of finansies of probleme of verhoudings is, en jy dit van daar die oogpunt af gaan raak sien, gaan jou lewe so verander, dat die ware mens waarvoor God jou geskaap het, dat die potentiaal meer waarmee jy jou gegee het, sal dan opstaan. En jy sal dan nie meer begrafenis besalingsing nie, maar een lofoffer aan God gee, dan sal het nie meer op jou grafsteen staan nie, maar het sal een werkelijkheid in jou lewe wees. Want besaling 23 gaan nie geleef word nadat jy dood is nie. Besaling 23 word geleef terwyl jy nou sit, juist nog asem haal. Dit is die mantra wat ons moet hê. Psalm 23, dat die Heere verkoop my siel, hy tel dit op, omdat hy my lukte, en ek sal met hom in die pad stap, so dat die koning, waarvan hy my gemaak het, kan opstaan, ter wille van Godse koninkryk. So my uitnodiging aan jou vandag is, miskien voel dit vandag vir jou, en dit is my waarom ek afsluit met die psalm, dat alles tegen jou is. Daar blyk het vir jou
of je leven een donker prentje. Daar voel jij, je bevindt jezelf in omstandighede in Zuid-Afrika in je leven, mag nie saak nie. God met een plan van je leven. En dan de koning opstaan om een verschil te gaan maken in die plek, in die positie waar je jezelf bevindt. David moest uit die Godheid komen om een koning te worden. En uit die jaar zei in die God wat blij het. Wat zou gebeuren, dat zijn al geblij. Het is nooit zijn koningschap opgeneem. God mooi jou om een koning voor te wees. En hy gaat zitten aan die tafel. Kijk, die tafel waarvan hy praat. Was niet vir tafels voorbereid vir konings. Niet vir Amerika. En hy sê, Heer, ek kom en bereid die tafel vir my voor, so asof ek een koning is. Maar die is met my. God nooi jou om aan die tafels met. Wat beteken dit? Beteken nie dat alles net op rompie dorie sal regloop in jou leven. Het beteken dat God die een is vir wie by die tafel sê, saam met jou. Sy wat toesien, sy wat toesien, want hy skiet terug na die eerste sinnetjie toe, en sê hy, ek nooi jou, om hierdie te vat, om jou leven te verander, jou leven in sy hande te gee. Ek sê, Heer, lang genoeg sit ek in die God, maak ek saak wat my omstandig is, Heer, baie dankie vir psalm soos psalm 23. Waar ons saam met hierdie persoon David in een God wat hy hier sit, loop hy ons uit soos David om een koning te wees, dat by die kan mag nie saak wat oor ons pad loop, die omstandighede, dit wat ons betref, dit wat ons plan het, hy sal die oor nooit van ons al wegneem. Daarom bid ek vir elke een, dat jy met hulle sal wees. Hulle sal begeleid. Hulle sal een herder wees in omstandighede waar jy hulle uitleg en goed wat jy gaan. En ons sê vir baie dat